Die Afrikaanse gemeenskap van Zeerust in Noordwes was bekommerd oor die voortbestaan van moedertaalonderrig in skole op die dorp en was ook nie genee om hulle kinders kilometers ver na skole in aanliggende dorpe te stuur nie. Die oplossing, hoewel nie eenvoudig nie, was voor die hand liggend. Hulle moes hulle eie skool bou wat die gemeenskap se taal, kultuur en geloof weerspieël. So het die Marico Bosveld Akademie tot stand gekom. Die skool het vanjaar sy deure oopgemaak vir net meer as 60 leerders en wil binnekort uitbrei om alle leerders op kleuterskool, laerskool en hoërskoolvlak te kan inneem. My dan sê ek vir jou, dis Jesus, dis Jesus. 'n Paar van ons sakelei waarvan heel party ook ouers is, het tot die besef gekom dat ons 'n tekort het aan arbeidslui. Ons sukkel om persone te kry om in die dorp te kom werk. Sommige van die sakelei sukkel so lank as 8 maande om iemand te kry indien hy so gelukkig is om wel die pos dan net te vul op die einde van die dag. Ons het ook 'n sterk uitvloei van kinders wat van laerskool na hoërskool toe skuif na naburige dorpe toe. En dan het ons ook 'n algehele gesins verhuising en baie keer is daai dieselfde ouers wat deel vorm van die gekwalifiseerde arbeidsmag wat ons dan vir altyd verloor. 'n Mens is geneig om eerder 'n toeskouer of erger nog 'n kommentator te wees, eerder as 'n doener of 'n bouer. Ons het besluit, as ons nie iets gaan doen nie, gaan ons sakebedrywighede nadelig beïnvloed word. Die gesinsbreking en die gesinsverhuising het ook 'n baie slegte negatiewe effek op ons samelewing, maar ook ons samestelling. Om die rede het ons besluit, die oplossing lê daarin om ons eie privaat skool met 'n Christelike gedrewe waardesisteem op die been te bring, waar ons in ons moedertaal onderrig kan gee. Daarom het ons hande gevat met die SOS en ons het die ding begin dryf. Niemand gaan dit namens ons doen nie. Ons is self verantwoordelik vir die oplossing van die probleem en ons is self verantwoordelik vir die uitkoms daarvan. Ons glo dat met hierdie kulturele dividend sal ons meer gemeenskapslede betrokke kry en sodoende bou aan iets blywends. Nie net nou nie, maar ook vir die toekoms. Ons voorsien dat hierdie die oplossing is vir die krisis in die platteland. Dit gee 'n opsie vir ouers en kinders wat hulle nie gehad het nie. En die resultaat daarvan is 'n volhoubare gemeenskap.